welkom woord en lewe by hierdie Palm Sondag diens. U bevind u self in een van twee dienste wat ons online het. 8:30 was ons Engelse diens en hierdie is ons 10:30 Afrikaanse diens. Voel vry om asseblief enige gebedsversoeke onder in die comment boksie te plaas en geef ons bietjie 'n like om te wys dat u saam met ons hierdie diens kyk. Ek wil u ook graag herinner dat al ons dienste beskikbaar is op ons webwerf, op Facebook, op ons op YouTube en ook so op YouVersion waar jy die preeknotas kan kry. Ons vertrou God nog vir ons finansies en ons wil dit vir u moontlik maak om nog steeds te kan saai in God se koninkryk. Kyk asseblief onder vir al die links wat beskikbaar is sodat u nog steeds die offerandes en tiendes kan inbetaal. Of jy kan na ons webwerf toe gaan wat al die benodige besonderhede sal hê. Dis Palm Sondag. En nou hierdie reeks gaan oor sy liefdesverhaal. Johannes 3 vers 16 sê vir ons, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Want so lief het God u. So lief is God vir u. Hy het my en jou ontsettend lief, oneindiglik baie lief. Hierdie story wat ons op Palm Sondag het begin in Matteus 11. Jesus maak reg om sy intog in Jerusalem in te neem. Sien, hierdie is die rede waarvoor hy eindelijk aarde toe gekom het. Hierdie is die rede vir sy geboorte, die rede hoekom hy as seun van God gebore geword het om op hierdie aarde te kan loop. Die rede is ek en jy. Die rede is liefde. En Jesus is besig om reg te maak om in Jerusalem in te gaan en hy staan op die Olyfberg wat oor Jerusalem kyk. So die Olyfberg is 826 meter hoog. Sien op en Jesus staan by een van die pieks en hy kyk oor Jerusalem. Wat interessant is van die Olyfberg is dit is ook die berg waar Jesus opgevaar het na die hemel toe. Aan die voete van die Olyfberg vind ons die tuin van Getsemane. En daar staan ook geskryf dat Jesus se wederkoms van die Olyfberg af gesien sal word. Ek wil eindelijk op hierdie oomblik bietjie net so stil staan. En as ek mag, die prentjie bietjie meer vir jy inkleer. Ek stel my voor, dat toe Jesus op hierdie Olyfberg staan, en oor Jerusalem kyk, reg maak vir dit wat gaan gebeur. Hy miskien tog, net vir 'n kort oomblik, teruggekyk het. Aan die dag wat hy vir die eerste keer sy disippels gesien het. Toe hy vir hulle gevra het om hom te volg en agter hom aan te loop. Ek dink aan Petrus, hoe trots Jesus moes gewees het, toe hy gesien het hoe Petrus uit die boot uitgeklim het, sy voet vir die eerste keer op daardie water gesit het. En hoe opgewond hy moes gewees het, terwyl hy in Jesus se oë gekyk het, en op daardie water geloop het na Jesus toe. En hoe hy het vir 'n oomblik sy oë van Jesus afgehaal het. En vir die branders om hom gekyk het. Maar hoe vinnig Jesus daar was om sy hand uit te strek en vir Petrus na hom te bring. Ek dink aan die vrou wat aan bloedvloei gelei het. Hoe sy Jesus gesoek het in die skare. Hoe sy moes laag gegaan het om te kyk waar sy mantel is, sodat sy net aan sy soem kon geraak het. En hoe verbaas sy moes gewees het, toe sy agtergekom het op daardie oomblik is sy genees. En nog uitdrukking op haar gesig, toe Jesus vir haar omdraai en na haar kyk. Ek dink aan Jairus se dogtertjie, en hoe opgewonde die pa was, toe hy gesien het dat sy dogter genees is. Net 'n paar dae voordat Jesus op hierdie Olyfberg gestaan het, het hy vir Lazarus gesê, staan op!
en hy het uit die dood uit opgestaan. Jesus het soveel siekes genees, soveel blindes het weer gesien. Hy het soveel bemoedigende woorde gepraat. Hierdie Jesus, wat reg maak om in Jerusalem in te gaan. En ons kyk vorentoe, en ek sien hoe Jesus sy disciples roep, en ons lees in Lukas 19 vers 30, en gesê, dis Jesus, gaan in die dorp reg voor julle, en as julle daar inkom, sal julle esel vul vind, wat vastgemaak is, waar geen mens ooit opgesit het nie. Maak hom los en bring hom. Sien Jesus se koms op daar die oomblik, op daardie minuut, alles van sy geboorte af, tot met sy sterwe, met sy opstanding, ek en jy leef nog in die profesie, want dit alles is nog nie vervul nie, hy gaan weer terugkom, maar op daardie oomblik het Jesus dit goed gedink, om die disciples te stuur, om die esel te gaan haal, want dit was om die profesie te vervul, en ons lees dit in Matteus 21 vers 4, en dit het alles gebeur, sodat vervul sal word, die woord wat deur die profeet gespreek is. Sê vir die dogter van Sion, kyk, jou koning kom na jou toe, sagmoedig, en hy sit op 'n esel, ja, 'n jong esel, die vul van 'n bakdier. Jesus het ingekom op 'n donkie, wat vrede vir ons wys. Voordat ons verder gaan, en hierdie nuwe liefdesverhaal herontdek, daar waar jy in die sitkamer is, daar waar jy rustig raak, daar waar jy om die etenstafel sit, waar jy jyself op hierdie oomblik bevind, kom ons raak net stil. Kom ons kom net 'n bietjie tot stilstand en ons sluit ons oë. Hemelse God en Vader, dankie vir hierdie nuwe vars woord wat jy vir ons gee. Dankie Heilige Gees dat jy besig is om in ons harte en in ons lewens te werk. Dankie dat jy die woord kom vars en lewend in ons hart te maak. Dankie Here vir die liefde wat oneindiglik groot oor ons lewens is. Ons bid dit in die kragtige naam van Jesus Christus. Amen. Jesus is reg om op die punt om in te gaan in Jerusalem. Ons noem dit die triomftog. Dis eintlik wat die Romeine dit genoem het. Sien, die triomftog was wanneer die soldate van die oorlog af teruggekom het en hulle in die Romeinse stad ingegaan het en dan het die mense hulle klere voor hulle gegooi en hulle het ingestap met die gevangenisse wat hulle geneem het, met die trofee wat hulle gevat het en almal het hulle toegejuig. En sê, hierso gaan Jesus in Jerusalem instap. Maar hy kom ook in 'n oorwinning. Hy doen ook 'n triomftog in Jerusalem in. Maar syne lyk bietjie anderste. Want is van liefde wat die dood oorwin. Dis van liefde wat haat oorwin. Dis die waarheid oor mislukking. Matteus 21 vers 9. En die skare wat voorgeloop het en die wat gevolg het, het uitgeroep en gesê, Hosanna vir die seun van Dawid, geseend is hy wat kom in die naam van die Here, Hosanna in die hoogste hemele. Hulle het hulle klere en palmtakke voor hom neergegooi, hulle het hom geaanbid vir die eerste keer in die 33 plus minus jare wat Jesus op die aarde geloop het, het hy toegelaat dat die mense hom aanbid as die koning, vir twee redes, wel, eerstens, om hom as koning te aanbid, en tweedens, om die fariseers in werking te kry, om dit te laat gebeur wat moet gebeur in hierdie paastyd. Hosanna wat beteken, red ons in die Hebreeus, save now. Sien, hierdie is dieselfde Jesus, wat hulle so aanbid, wat hulle so voorroep Hosanna, wat hulle 'n paar dae van nou gaan skree, kruisig hom. Hierdie liefdesverhaal het begin met ongehoorsaamheid. In die tuin van Eden. God het Adam en Eva geskape. Hy het hulle so ontsettend lief gehad. Hy het saam met hulle gewandel in die tuin van Eden. Daar was geen skeiding gewees nie. Kan jy jouself net indink om saam met jou Skepper God te kan wandel?
Om naby hom te kan wees, om gemeenskap met hom te kan hê, om in verhouding met hom te kan staan, met niks wat jou skei nie. Maar soos ons weet, het sonde in die tuin van Eden ingekom. Romeine 5 vers 12, daarom, soos deur een mens die sonde in die wêreld ingekom het, en deur die sonde die dood, en so die dood tot alle mense deurgebring het, omdat almal gesondig het. Ons allemaal het gesondig. God het sy plan in werking begin stel. Want sien, God begeer om saam met ons te wees. Ons skepper begeer om in verhouding met sy skepping te wees. God begeer sy liefde, sy hart is vir ons, hy wil met ons wees. En daarom het hy sy plan in werking gestel. Generasies oor generasies het hy geweet dat hy sy seun sou stuur om hierdie losprys te kan betaal, sodat ek en jy weer saam met hom kan wees, weer saam met hom kan loop sonder 'n skeidingsmuur. 1 Johannes 4 vers 8. Hy wat nie lief het nie, het God nie geken nie, want God is liefde. Hierin is die liefde van God tot ons geopenbaar, dat God sy enige gebore seun in die wêreld gestuur het, sodat ons deur hom kan lewe. Hierin is die liefde, nie dat ons God lief gehad het nie. Dis nie oor dat ek en jy God eerste lief gehad het nie. Hy het vir my en jou eerste lief gehad, selfs toe ons nog in ons sondige natuur was, selfs toe ek en jy nog in die wêreld was. Maar dat hy ons lief gehad het en sy seun gestuur het, as 'n versoening vir ons sondes. Johannes 15 vers 13. Groter liefde het niemand as dit nie, dat iemand sy lewe vir sy vriend sal gee. Sien, niks kan my en jou van hierdie liefde skei nie. Romeine 8 vers 35 sê, wie sal ons skei van die liefde van Christus? Verdrukking? Nee. Benoudheid? Glad nie. Of vervolging of honger, of naaktheid, of gevaar of swaard, of selfs siekte. Hy beloof om altyd by ons te wees, selfs nou, selfs daar waar jy is. Hebreërs 13 vers 5 sê, ek sal jou nooit begewe, en ek sal jou nooit verlaat nie. Ons maak reg om in die Paasfees naweek in te beweeg. Hierdie is Palm Sondag en ons seevier Jesus se intog in Jerusalem, waar hy besig is om reg te maak om die prys vir my en jou te betaal. Ons is opgewonde. Sien, hierdie is ons liefdes verhaal. Jy is so geliefd. Dis waaroor alles gaan. Die koms van Jesus Christus het oor jou gegaan. Die prys wat hy vir my en jou betaal het, is liefde. Jy is kosbaar vir God Almagtig. Dis hoekom die losprys vir jou siel betaal is. God is met jou. Sien, as jy nie hierdie kan verstaan nie, hierdie fondasiesteen, dat God jou lief het, onvoorwaardelik lief het, oneindig lief het, uniek lief het. As jy nie kan verstaan dat God is liefde, dis nie wat hy doen nie, dis wie hy is. Hy is liefde en hy het jou so ontsettend baie lief. As jy dit nie kan inneem en deel van jou maak nie, gaan jy nooit die geskenk wat Jesus Christus is, kan aanvaar nie. Jy gaan altyd voel jy is nie goed genoeg nie. Jy gaan altyd voel jy moet werk vir hierdie liefde, vir hierdie aanvaarding. Ek wil vanoggend hier waar ek staan vir jy sê, daar waar jy by die huis is, waar jy jouself op hierdie oomblik mag bevind, waar die omstandighede in die wêreld ook al mag wees, weet verseker van hierdie een ding, dat God het jou ontsettend baie lief. Jy is kosbaar vir hom. Jy is die oogappel van God Almagtig, skepper van hemel en aarde. Johannes 3 vers 16, want so lief het God jou gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo,
nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan nie. As jy vanoggend daar sit en sê, Sibyl, ek wil hierdie liefde hê. Ek wil hierdie liefde aanvaar. Ek wil God leer ken. Ek wil Jesus aanneem as my verlosser en saligmaker. Bid hierdie gebed saam met my. My hemelse God en Vader, ons kom nederig na U toe volgen. En ons erken, Vader, dat ons sondaars is. Ons erken, Vader, dat ons soms verkeerde keuses en besluite maak, Here. Ons erken, ons het U nodig as ons verlosser en saligmaker. Ons bely met ons hart en ons spreek met ons mond dat Jesus Christus is die Seun van God. En Here, U woord sê, as ek het bely met my mond, dan sal ek genoem word die Seun en Dogter van die Almagtige God. Here, ons kom voor U nederig en vra, vergewe ons. Ons kom neem U aan as verlosser en saligmaker. En dankie Here, dat ons weet, U het aan die kruis van Golgotha vir my sondes betaal. U het die dood oorwin en sit aan die regterhand van God die Vader, waar U ook nou vir my intree. Ek bid dit in die kosbare naam van Jesus Christus. Amen. God se woord sê, dat daar sal net een persoon tot redding kom, daar 'n gejubel en 'n gejuig in die hemele is. My gebed is dat God U sal seën en bewaar, dat U God se hand oor die familie sal hou, dat in hierdie tyd, dat U hom sal ken as die verlosser en saligmaker, maar bo dit alles, dat U die liefde van God sal ervaar, wat oneindig groot oor die lewe is. Tot ons mekaar weer sien. Tot ziens.